gaan ze weer aan, dus het is normaal werk. Laatst week was het niet hetzelfde, maar kort al ons. En nou, in boedingen werk. Zo, vandaag is ons hier waar ons nou actually die dingen laat werken, dus het moet werken. Zo, ons het een kort boodschap wat ons met die kinders doen. En daarna gaan hulle dan naar die saal toe. Die wat ook voor de eerste keer hier is vandaag. Jullie ouders is welkom om die dienst bij te wonen, niet zo aan die kinders te stuur, of dalk als die kinders dat bykie skaam is, jullie welkom om samen te gaan. In die saal speel ons dan een paar games, en ons sing een paar liedjes, en ons bid samen met hulle, en deel so bykie oor wat in die week gebeur het, en dan gaan hulle naar alle klassies toe. Die inskrywings word gedoen bij die katechete, waar die kinders de details vat. So ouders kan sommer net daar draai maak, of met my kom gesels as jullie niet zeker is waar jy in ons wil gaan nie. Nou vandag het ek iemand nodig wat vir my kan help, sien en kyk wat in hierdie sakkie is. Wie wil dit doen? Julle twee. Kom julle twee, dis reg. Ek het nou hierdie ding na my kas gekry en ek is seker wat dit is. Kan julle gou kyk wat hierdie ding is? Haal hom uit, haal hom uit. Ek kan ook nie sien nie. Ek is bang, lewer dit. Nee. Wat is dit? Een speaker. Nou wat doen we met een speaker? Sit ek dit in die badkamer en dan ruik het lekkerder. Zet ik het onder die kast, als die kast bykie hobbelrag is? Wat doen mens? Wil jy vir hulle ook vertel? Ja, jy kan muziek luister op dit. Jy moet net niet... Jy kan muziek op dit luister. Oké, great. Jy kan muziek luister op dit. Oké, nou hoe, laat ons nou muziek spelen op hom. Sê ons, speel muziek en dan moet hy doen. Nee. Jy moet het met jouself in connect. Want ik heb het met mijn cellphone doen. Oké, okay, so, kom, ga jy hom van my vasthou. Oké? Okay? En hier so het ek een cellphone. Oké, okay, nou wat nou? Sê ek, oké, okay, 1, 2, 3, muziek van de cellphone af, op, en dan werkt dit. Wat moet ik doen? Moet ik hom inplak? Kan het enige gaakje inplak? Is al een speciale gaakje, oké? Okay? Sit hom in also. Oké, okay, en dan? Nou moet ik muziek spelen. Oké, okay, daar speel nou een liedje. Nou wat nou? O, het is af! Daar sê jy. Oké, okay, is dit een speaker wel? Oké, okay, kom eens wees af allemaal. So dit is eigenlijk hoe het werk, nee? Speaker, dan druk je hom hier in. En dan speel hy. En dan werk ik van mezelf vanaf. Kom eens geef gevul ik aan. Ik klap baie dankie julle dat julle my nou gehelp het hierso. Julle kan gaan sit. Dankie. Julle, nou is ek so bly. Ek weet nou hoe hierdie ding werk, want ek het gewonder. Want jy kry allerhande verskillende goeders en so. En soos hierdie speaker werk net en hy beteken net iets as jy hom inplak en as jy hom aansit. En as jy muziek het om weer om te speel. Anders kan ek hom seker maar in die badkamer hang, nee. Ek kan enig iets doen met hom, want hy gaan nie werk nie. Hy het nodig om ingeplak te wees en iewers te kan speel. Nou vandag gesels ons 'n bietjie oor wat het beteken om te luister na God. Nou, in die Bybel leer ons van die begin af dat God vir sy mense sê, maar weet julle wat, ek wil dat julle moet op 'n spesifieke manier lewe. Julle moet sekere goed doen en sekere goed moet julle nie doen nie. So wys julle vir die wêreld dat julle my kinders is. Dat jullie voor mij lief is, en hierdie wette gaan jullie helpen om mekaar lief te hê en om die wereld een beter plek te maken. Nou, die enigste manier hoe ons dit kan doen, is als ons ingeplak is, soos hierdie speaker, bij God. Jy sien, ek en jy, ons is geroep om kinders te wees van God, wat vrug dra. Wat beteken, als mensen kijken naar ons, dan moet hulle iets sien van hierdie God waarin ons geloof. Hulle moet iets van sy liefde en sy genade en sy vergifnis, iets van sy boodskap sien wanneer hulle kijken naar ons. So hulle moet kan hoor, soos hierdie speaker. Ons, as ons uitgeplak is, as ons sonder God is, dan is ons hierdie speaker nou is, ne? Dan beteken hy niks nie, dan kan jy eindelijk enig iets met hom doen, want hy is stikkend, hy werk nie, hy is useless. Maar eerst wanneer hy ingeplak is, dan kan mense luister en hoor wat hy te sê het. En wanneer ons inplak by Jesus, dan hoor die wereld die mooiste muziek. As ons soos hierdie speakers is en ons plak in by God, dan begin ons die muziek speel en muziek maak vir die wereld, wat Jesus vir ons kon wys het, toe hy op aarde was. Muziek van liefde, muziek van vergifnis en genade. So vandag gaan ons een bietjie gesels oor wat se boodskappe Jesus vir ons gegee het, en hoe ons inplak by God, hoe ons luister na wat hy vir ons sê,
zodat ek en jy soos hierdie speakers vir die wêreld mooi musiek kan maak, sodat ons hierdie wêreld 'n beter plek kan maak deur dit wat ons glo en deur dit wat ons lewe. Maar ons moet altyd ingeplak wees. Ons moet altyd deel wees van die bron. Op hierdie staan of hier waar ons nou gedoen het was my selfoon, maar ons het natuurlik die Bybel en ons het die kerk en ons het familie. Ons het 'n klomp mense in ons lewe wat ook glo in hierdie God. En ons het 'n klomp maniere hoe ons met God kan gesels en God met ons praat. En op daai maniere is hoe ons inplak en saam met God gesels. So voor ons die ander speakers in die saal gaan aansit en saam daar speel en sing en game speel, kom ons mag gou toe ons oë en ons bid saam. God, baie keer is ons maar soos hierdie speaker in die wêreld kyk na ons en ons en hulle weet nie eintlik wat om te maak van ons nie. Maar wanneer ons by U ingeplak is, wanneer ons die musiek begin maak wat U vir ons leer en wat U deur ons wil speel, dan begin die wêreld 'n beter plek raak. Dan begin ons huise en ons skole en ons kerke verander, ons dorpe. Want hulle hoor van die liefde wat U bring. Want hulle hoor van die genade deur die lied wat in ons harte sing. Here, gaan saam met ons asseblief in hierdie week wat voor lê dat ons altyd sal onthou en sal soek na dit wat U vir ons wil sê. Sodat ons altyd soek na maniere om ingeplak te bly waar ook al ons gaan. Sodat mense wanneer hulle na ons kyk kan sien in wat se tipe God ons glo. Ons bid in naam van Jesus Christus. Amen. Ons kan ons Bybels oopmaak by Genesis 28. Genesis 28 en terwyl ons die plekkie soek, baie welkom ook aan die mense van Summerwyl wat inskakel by ons. Het is altyd so lekker om te weet dat ook mense op ander plekke wat saam met ons in die gees hier by mekaar is. Voordat ons lees uit Genesis 28, kom ons bid saam. Here, hoe wonderlik om in hierdie ruimte by mekaar te wees en te weet dat U ons ingenooi het in hierdie ruimte. Hierdie ruimte waar U op 'n besondere manier teenwoordig is. Ja, Here, ons weet dat U nie op 'n ander manier hier teenwoordig is as wat U buite teenwoordig is wanneer ons vandag hier uitstap en ons lewe gaan leef nie. En tog weet ons dat U op 'n besondere manier, ook wanneer U kinders by mekaar is in 'n erediens, vir ons verseker van U teenwoordigheid. Die Here wil U gee dat die lewende woorde uit U woord vandag nie by ons 'n toe ore sal vind in 'n harde hart nie, 'n hart van klip nie, maar 'n oop gemoed en 'n leergierige gees, 'n gees wat oop sal wees en op soek sal wees na die betekenis van U woorde vir ons lewe vir vandag en vir môre en vir elke dag van hierdie week wat voor lê. Here, laat ons werklik ervaar dat U die Vader is wat ons as die kinders aangeneem het. En dat U ons uitnooi om vanoggend ons harte vir U te kom oopmaak, ons binneste vir U oop te stel en te sê, Here, ons is hier. Praat met ons. Maak ons bewus, o Here Jesus Christus, van U verlossing aan die kruis. En dat U ons waardig ag om onsself Christene te noem. En o Heilige Gees, U wat meer kan doen as wat ons ooit kan dink of bid of doen. Kom doen God se werk vandag in ons lewens. Kom oortuig ons van dit wat verkeerd is. Maar meer nog, Here, oortuig ons van ons nuwe status in U. En wanneer ons vandag dink aan die verkiesing van hierdie week, wil ons bid, Here, dat U wil sal geskied. Wil ons bid vir vrede. Wil ons bid vir verandering. Wil ons bid dat U teenwoordigheid en dat tekens van U koninkryk sigbaar sal word, ook in ons land vir wie ons so lief het. Dankie dat ons hier kan wees, omdat U hier is, Here. Praat met ons deur die woord. Amen. Kom ons lees saam
Genesis 28 vanaf die eerste vers, net so 5 vers en dan ook vanaf vers 10. Toe roep Isaac vir Jacob, dis nou Isaac is nou Jacobse pa, toe roep Isaac vir Jacob en neem van hom afskeid en sê vir hom, jy mag nie met een Kanaanitiese meisie trou nie, ga na Padan Aram toe, na die huis van jou maase pa Betuel toe, en trou daar met de dochter van jou oom Laban. Nou die is daar ons wonder oor hierdie story, want dis ons nou binnen trouwerij of onder trouwerij sal ons sê, maar goed, dit staan hier, ons aanvaard dit was die opdracht. God die Almachtige sal jou sien. Hy sal jou vrugbaar maak en jou groot nageslag gee. Jy sal 'n baie groot volk word. Hy sal jou die sien laat toekom wat hy aan Abraham gegee het. Jy en jou nageslag sal die land waarin jy woon as besitting ontvang die land wat God aan Abraham gegee het. So het Isaac toe vir Jacob weggestuur en hy is na Padan Aram toe, tot by die Arameer Betuel, sy sien Laban, broer van Rebekka, die ma van Jacob en Esau. Dan vanaf vers 10. Jacob is van Berseba af weg na Haran toe. Die in son onder het by een plek gekom waar hy kon oornag. Hy het daar een klip vir een kopkussing gebruik en gaan leen slaap. Hy het gedroom, een leer staan op die aarde en die punt van die leer raak in die hemel en engele van God klim op en af met die leer. Vriende, dis, die skrifverklaarders sê, dis nie net een gewone leer, dit was amper soos een kliptrap wat van onder tot boog gestrek het. Kyk, een leer wat soos ons het ken is een ding wat ons makkelijk kan skuif, maar het was half een gebouwde ding, een kliptrap wat van die aarde tot die hemel gestrek het. Dit moes een ongelooflike gezicht gewees. Toekom staan, en toe gebeur een ander ding, toekom staan die Here by Jacob en sê, ek is die Here die God van jou voorvader Abraham, die God van Isaac. Ek sal die grond waarop jy leef vir jou en jou nageslag gee. Hulle sal so baie wees soos die stof van die aarde, en jy sal jou gebied na alle kante toe uitbrei, en in jou en jou nageslag sal al die volke van die aarde geseën wees. Ek is by jou en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Ek sal jou na hierdie land toe terugbring. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek sal doen wat ek jou beloof het. Jacob het wakker geskrik en gesê, die Heer is op hierdie plek en ek het dit nie besef nie. Jacob het bang geword en gesê, hoe skrikwekkend is hierdie plek? Dit is niks anders nie as die huis van God. Dit is die poort van die hemel. Die volgende morgen het Jacob opgestaan en hy die klip wat sy kopkussing was gevat en het regop gesit. Toe giet hy olie op die boopunt daarvan uit. Hy het die plek Bethel genoem. Die stad was voorheen bekend as Lus. Jacob het toe een gelofte afgelê en gesê, as u, o God, by my is en my beskerm op my reis en vir my kos en klere gee, sodat ek behoue terugkom by my ouer huis, sal u, Here, my God wees. Hierdie klippilaar wat ek regop gesit het, sal 'n tempel wees, en van alles wat u my gee, sal ek vir u 'n tiende gee. Ons lees net tot sover. Vriende, die meeste van ons, indien nie almal nie, koester tog iewers in ons agterkop 'n droom. Of drome dalk. Miskien is dit 'n droom na 'n droommotor of 'n droomhuis of 'n droomvakansie of 'n droomaftrede, maar iewers koester die meeste van ons hierdie droom en dit is hierdie droom wat maak dat ons in die oggend opstaan om werk toe te gaan. Jy weet, daar is baie mense wat in die oggend wanneer hulle opstaan, dan tree hulle altyd af, want hulle is nie lus vir die dag nie, en as hulle eers by die werk kom en dit gaan beter, dan sê hulle, nou, okay, dit is right, dan tree hulle nou weer op. Maar dis hierdie droom wat baie keer vir ons 'n inspirasie is, om te sê, ons moet aangaan, ons moet voortgaan, of wanneer ons misluk het op een of ander wyse, dan is dit hierdie droom wat ons het, wat sê, jy kan nie nou ophou nie, jy moet voortgaan, jy moet die lewe gryp en die meeste daarvan maak. En as een mens rondom jou kyk, dan sien jy baie keer mense, vir wie dit lyk asof het net met hulle goed gaan. Asof hulle nie 'n vinger hoef te verroer, dat hierdie droom vir hulle werklikheid word nie. Dis asof die goddelike seëninge en alles wat hulle gelukkig maak, en al die goeders, sommer so op hulle reën, asof dit net goed gaan. So iemand was Esau, van wie ons vanoggend gelees het, die tweelingbroer van Jacob. Dit het gelyk asof alles eintlik aan die kant van Esau is.
Vrienden, dit lyk as 'n mens hierdie verhaal lees, asof Esau nie 'n vinger hoef te verroer het om vir hom 'n goeie toekoms te verseker. Want sien, hy is eerste gebore. En dit het al die verskil gemaak. Dit het beteken dat alles wat sy pa Isaksin was, was syne. Al die rykdom, al die gerief, alles was syne. Hy het dan gedeel. Esau kon self besluit wat Jakob, wat dalk so 'n paar minute na hom gebore is, maar wat nou tweede gebore is, wat dat Jakob, wat hy moet kry. Die reëls en die wette van daai tyd het gesê, so werk dit. Natuurlik was dit nou nie 'n lekker ding vir Jakob nie. Natuurlik was dit vir hom 'n bitterpil om te sluk, want omdat hy tweede gebore is, moes hy tweede kom. En het hierdie tweede kom van hom 'n effek gehad op sy hele lewe. En vriende, dan sien ons, gaan lees daar in Genesis 25 en 27, Jakob het alles in sy vermoë gedoen om hierteen te rebelleer. Hy het alles gedoen om dit te beklei. Hy het alles gedoen om die seun van sy pa en die eersgeboorte reg van sy broer in die hande te kry. En om dit te doen, het hy bedrog gepleeg, hy het gelieg, hy het uitgebuit, hy het selfs kaas gesien, hy het nie geskroom om die naam van God te gebruik nie. Gaan lees maar dit in Genesis 27 vers 20. Hy het alles gedoen. Hoekom? Want hy wil ook gelukkig wees. Hy wil nie altyd tweede kom nie. Hy wil ook mos sukses ervaar in die lewe. Hy wil ook mos die sekuriteit ervaar. Hoekom altyd tweede kom? En vriende, in 'n sekere sin het die mens nogal begrip vir Jakob. Want die reëls van die samelewing het bepaal dat hy tweede moes kom. En dit het hom soos 'n verloorder laat voel. En al is dit so, dat die situasie waarin Jakob aan die einde van sy lewe verkeer het, eintlik alles te doen het met sy eie toedoen, dat hy self hom in die situasie gekry het, voel een mens toch, arme man, wat het met jou gebeur? Wanneer ons dan vir Jakob ontmoet in die verhaal van Genesis 28, dan vind ons hom waar hy tas in die hand staan by 'n plek met die naam Lus. Sy pa het hom weggestuur. En aan die een kant was hy seker maar bly om so 'n bietjie uit die ouer huis uit te kom, weg te kom veral van Esau af wat vir hom 'n moeilike tyd gegee het. Maar hier staan hy ver van die huis af, stoksel alleen, tas in die hand, vreemde plek. Ver van sy ma Rebekka af. Rebekka wat so 'n bietjie vir hom bederf het omdat hy haar witbroodjie was, en ek dink julle sal verstaan wat dit beteken. Ver van sy ma af. En hier staan hy tas in die hand. En hy weet, hy is op pad na Haran toe, na sy oom Laban toe, dis nog so 1000 kilos. En nou is hy alleen. En omdat dit aand was, besluit hy, maar hy gaan sommer net nie slaap. En vriende, daar is nie mama se verekussing wat hy onder sy kop kan druk, ja, hy lekker sagte verekussing nie, hy vat sommer 'n klip en druk het onder sy kop as 'n kussing. En hy raak in die slaap. En dan droom Jakob. Wat droom hy? Hy droom van hierdie kliptrap met die engele wat so op en af beweeg. Dit was miskien vir hom asemrowend mooi, maar dan droom hy nog. En dan, wat droom hy? Dan sien hy God wat by hom staan. Kan jy indink wat dit aan hom gedoen het? Want Jakob het homself geken, hoor. Jakob het seker koue swete begin uitslaan. Hy het seker besef, maar angs is besig om nou hier oor my die meester te maak. Wat sê hy? Iets hiervan sê hy, hoe skrikwekkend is hierdie plek? Hy het homself geken, hy het geweet. En hy het miskien gedink, God het my nou ingehaal. My sonde het my beet gekry. Dit is nou nag vir my, my oordeelsdag het aangebreek, want ek ken myself. Ek weet ek het my broer belieg en my pa bedrieg. Dit is nou afrekeningstyd, is nou klaar. Maar vriende, God het hom daai dag ingehaal. Maar op 'n baie verrassende manier het God hom ingehaal. Weet jy, die Here het hom ingehaal, maar die Here verras hom. En dis baie belangrik dat ons dit besef. Die Here verras hom deur nie vir hom te sê, kom hier Jakob, tyd vir afrekening. Al daai sondes, al daai leuns, al daai bedrog, kom ons praat hier oor, ek gaan jou nou straf nie. Hy verras hom deur hom opnuut aan Jakob te verbind. En vir Jakob 'n tweede kans te gee. Hierdie droom was nie die produk van sy onderbewuste nie.
Dit was niet sy onderbewuste wat al die onverwerkte angst en spanning en bedrog en al die goeders nou op die scherm van zijn gemoed kom gooi het nie. Dit is God wat hier een droom op die scherm van Jacob's ziel kom projecteer. En op een baie verrassende manier kom breek God in die bestaan van Jacob en geef vir hom een nieuwe toekomst, maak vir hom een nieuwe deur oop. Vrienden, wanneer Jacob slaap, wanneer al zijn verdedigingsmechanismes krachteloos is, dan krijgt God een vatplek in die man zijn leven. Als die deur van sy verlede toemaakt naar zijn vaderland toe, dan kom maak God voor hom een deur op en geef voor hom een nieuwe toekomst en maak voor hom een nieuwe bestaan moontlik. Dan kom maak dit God het anders voor Jacob. Meer nog. Dan kom verbind God om aan Jacob met de belofte. Ik ga voor jou een groot nasie maken, Jacob. Ik ga voor jou grond geven, Jacob. Meer nog, ik ga met jou samen gaan, Jacob. Vrienden, het is een wonderwerk wat hier gebeurt. Hoe God hierdie aardskelm, hierdie aardsbedreer, binnen een oomlik een aardsvader kon maken. Hierdie verhaal gaat niet over Jacob niet. Het gaan glad niet oor Jacob die bedrieger met al zijn leens en slinkse plannen en alles wat hij gedoen het om te vech voor dit wat hij gedink het reg is nie. Hierdie verhaal gaan oor God. Oor God wat op een verrassende manier in een droom aan Jacob verskyn. En Jacob zijn leven verander vir om een toekomst te kom gee. God daag op as niemand het verwacht nie, nie eens Jacob nie. God kom gee vir Jacob, wat om in een doodloopstraat bevind, uitkomst. God kom maak het anders vir Jacob. Dat is een verhaal van een ander man, ander persoon, wat ook soos Jacob homself in een doodloopstraat bevind het, en vir wie God die wonder van die verlossing uit sy doodloopstraat kom gee het, kom skenk het. Een man met die naam Ted Williams. Ted is een Amerikaner wat alles verloor het, omdat sy leven vastgevallen het in een leven van drank en dwelms. Hy het vir 10 jaar lang op straat geblei. Hy het elke dag met sy bedelbordjie uitgegaan straten toe om net geld te krijgen om te oorleef. En genade bo genade, vir 10 jaar lang het hy elke dag genoeg geld gekry om te kon oorleef. Hy het nie drome meer gehad nie. Sy enigste droom was dit om elke dag te oorleef. As mense voorbij om gerei het hulle gedink wat ek en jy baie keer dink is as voorbij sulke mense rij, vuil boemelaar. Blyk is hy nie. In Januarie 2011 het sy lewe verander. Want een van die persone wat telkens dag na dag voorbij om gerei het en dieselfde gedink het en gesê het die dag die moeite gedoen om te stop by Ted en te lees wat staan op sy plakkaat wat hy geskryf het op sy bors. Daar het gestaan a God-given voice. En terwyl hy met hierdie man praat en in sy oë kyk, het hy gesien iets is anders. Hierdie man het potensiaal. En die volgende dag het hy teruggekom met sy videokamera en het 'n video greep, stemopname van Ted gemaak. En die aand toe hy by die huis kom, het hy dit dadelijk op YouTube gelaai en binnen een dag het die wêreld kennis geneem van Ted en van hierdie man se ongelooflike stem. Een besondere gawe wat hy van die Here ontvang het. Een stem wat gesê het, ek is hier. Dat baie dinge met Ted in sy lewe gebeur. Maar dat iets anders gebeur. Wonderlike dinge. En ek wil hê dat ons vir 'n oomblik na 2 kort video's wil kyk oor wat met Ted in sy lewe gebeur het. Kom ons kyk na hierdie 2 baie kort video's. Hey, I'm gonna make you work for your dollar. Say something with that great radio voice. When you're listening to nothing but the best of oldies, you're listening to Magic 98.9. Thank you so much. God bless you. Thank you. And we'll be back with more right after these words. I can't be an actor, I can't be an on-air personality, but
The voice just became something of a development over years, and I went to school for it. And then alcohol and drugs and a few other things became a part of my life. And I got 2 years clean. He called me on my birthday. He didn't even know how old I was. He telling people I'm 92. I'm not no 92, I'm 90. He lost a good job. He destroyed his family through drugs. So I prayed and prayed. But I always said, I guess my prayers wasn't strong enough. It never got through to it. And I went out there, and they're talking about the man with the golden voice. I said, who is that? That's your son. He come from a nice family, and then he went poor, poor. So maybe this will build him up. The man with the golden pipes. 2 days ago, Ted Williams was homeless. Now, thanks to this viral video and his amazing voice, the job offers are pouring in. And he's even helping us out today, Thursday, January 6th, 2011. From NBC News, this is Today with Matt Lauer and Meredith Vieira, live from Studio 1A in Rockefeller Plaza. And welcome to Today, this Thursday morning, except for the fact I get the order of the names wrong. I thought Ted Williams did a great job. It wasn't his fault. That's the way it was on the script. You need proof that life in this country can change overnight. Look no further than Ted Williams. A couple of days ago on the streets of Columbus, Ohio, asking for money from strangers. He said he had a God-given gift, and you know what? He does. He sure does. He's on our couch this morning. We're going to get to talk to that man. And so many people have said, you know, everybody deserves a second chance. You meet this guy, and this is somebody who sure does. It's a great moment. Actually, there was a nice moment in the audio booth when you came in to meet Ted. He was recording. Yeah, let's take a look. All right, thank you, sir. All right, man, what a class act, man. He's the best, man. His smile and everything's so genuine. Just like I thought it would be, man. God, thank you, Jesus. Who was he talking about? I don't know. I have no idea. It's a little delusional there. Oh, that's nice for our guest. That's good. Ted, I'll be doing the interview. Don't worry about it. Dit nadat een mens, een man, meer in Ted gesien het as 'n arme bedelaar, en dit het sy lewe verander. Genesis 28 wat vir ons vandag kom sê, kom historie kom vertel hoe God iemand wat soos 'n verloder gevoel het, sy lewe kom verander het. En hoe mense wat soos verloders gevoel het en wat deur hom verander is, wil gebruik om ander mense wat soos verloders voel sy lewe te kom verander. En vriende, Ted, sy lewe is deur God verander, net soos wat 'n Jakob die gang van sy lewe kom verander het. En ek is seker daarvan as Ted en Jakob vanoggend in hierdie kerkgebou was, sou hulle vir ons gesê het, kom ons sing. Wat 'n lied. Ja, kom ons sing Amazing Grace. How sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Hierdie trap in sy droom was 'n manier waarop God vir Jakob kom sê het, Jakob, die aarde en jou lewe is nie aan hulle eie lot oorgelaat nie. En die hemel is nie 'n ruimte daarbo iewers waar God besig is, waar hy so besig is met hemelse en heilige dinge dat hy hom nie meer steur aan die wêreld nie en dat hy te besig is om na ons te luister en vir ons om te gee nie. Hierdie trimklap, hierdie trap wat hy hierdie kleitrap, hierdie kliptrap was eintlik maar 'n teken dat die hemel alles met die aarde te maak het en dat God betrokke is by die alledaagse lewe van elke dag, dat God betrokke is by my en jou lewe, by ons familielewe, by ons beroepslewe, by ons vriendekring, waar ons beweeg, dat hy betrokke is, ja, selfs in ons politiek. En dat dit wat hierdie week gaan gebeur in ons land, nie ongesiens by die Here sal verbygaan nie, omdat hy omgee vir wat hier gebeur. En dat is mag bid dat sy wil sal geskied. En dat ons mag bid soos wat Jesus ons leer bid het, dat Vader, laat u wil geskied op aarde, net soos in die hemel. Ons moet bid.
Te bid is niet altijd makkelijk, maar ons moet bid. Hulle vertel van, voor die slag van Amayuba, tussen die boeren en die Engelsen, het die boeren die aan voor die slag het hulle bij elkaar gekomen en besluit, maar ons moet een bid hier hou, ons moet bid oor dit wat morgen gaan gebeuren, want het is voor ons belangrijk dat ons weer die Here is bij ons. En hulle het begin een bid, en terwijl hulle bid, toe dink die een boer bij homself, maar nou sê nou maar nee, daar ander kant, sê die Engelse, en sê nou maar, daar is Christene onder hulle. En hulle bid ook. Hoe moet ons nou dit verstaan? En toe besluit hy, maar hy sal maar bid, en toe bid hy, en toe sê hy, Here, ons sit nou hier, en ons hou bid hier, en ons vertrouw u vir 'n oorwinning. Hy sê, maar sê nou maar, as Engelse aan die ander kant, Here, dit mag wees. En hulle bid ook vir 'n oorwinning. Hy sê, Here, bly u asseblief uit hierdie gemors uit. Ons sal ons eie gevegte veg. Ons hoef nie te vra dat die Here uit hierdie gemors uit bly nie. Vriende, ons mag bid. Want weet jy, Genesis 28 wil vir my en vir jou vanoggend uitnooi om ons deur God te laat vind. Om sensitief te wees, wanneer die Here opdaag, waar ons dit nie verwag nie. Ons moet oop wees dat die Here ons kan kom verras, soos wat hy gedoen het met Ted en met Jacob. En dat soos Jacob die Here leer ken het, moet ons ook die Here leer ken, zodat hij ons kan bevry van ons klein geloof en ons ongeloof, van ons pessimisme en die wanhoop gedagtes wat ons koester, van die moedeloosheid wat ons beetpak, wanneer ons denkt aan ons land en die corruptie en alles wat gebeur, en wanneer ons wonder oor woensdag en sê, wat gaan gebeur? Dat ons sal weet, God is daar. Hij daag op wanneer niemand dit verwacht nie. Hij verskyn op plekken waar ons dit niet denkt nie. En weet jy, God is een specialist om uitkomsten te gee, om mensen te gaan uithaal, om een land te gaan red vanuit die dood op straat, waarin hulle in een land kon beland het. God specialiseer in uitkomsten uit die doodloopstrate van ons leven. Dis wie hy is. En kom ons vertrouw die Here vir die week. Kom ons laat toe dat hij ons verras met sy teenwoordigheid, met sy wonderlijke leiding. Kom ons wees oop, sensitief vir wat hij gaan doen. En ek wil hê dat ons sal stil word, dat ons elkeen in stil gebed sal bid vir die verkiesing, sal bid dat die Here sy wil regtig sal geskied. Kom ons word stil, en dan sal ek vir ons voorgaan, en dan wil ek vra dat ons, as ek die onze Vader bid, dat jullie dit hardop saam met my sal bid, maar kom ons word eerst stil, en dan bid ons specifiek nou vir die verkiesing. Kom ons bid nou saam Jesus' gebed. Onze Vader wat in die hemel is, laat uw naam geheilig word, laat uw koninkryk kom, laat uw wil geskied in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandaag ons dagelijkse brood, en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid, tot in alle eeuwigheid. Amen.